Vandaag gaan ek vir julle wys hoe om 'n decoupage op 'n houtbord te doen en wat jy alles nodig het om hierdie 'n mooi professionele opdienbord te maak. Eerstens het jy dan nou 'n superhoedbord nodig. Ek werk op 'n 40 cm sirkel op die oomblik en dan het ek hom 'n basislaag gegee om tyd te spaar van 'n Granny B chalk paint. So in hierdie geval het ek die kleur Grain Sack gebruik en ek hoop julle kan allemaal baie mooi sien wat ek nou gaan doen. Ek gebruik graag die Granny B product Armor. Ek gebruik die mat 1. Jy kry hom ook in 'n glas, maar ek verkies die mat 1, die mat voorkoms. Dan het jy ook nodig om vir jou kleurfotostate te laat print by enige printplek. Dan knip jy dit nou maar net mooi netjies uit, soos julle kan sien, is gewone wit papier wat gebruik is om die fotostate mee te maak. En dan wat ek wel doen is ek gebruik my Granny B se armer en ek smeer daarvan op my bord waar ek die prent wil sit, as ook op my agterkant van my papier sodat die papier reeds kan rek. Dan gaan ek dit nou plat hier op neersit en nog 'n klein bietjie armer bo-oor smeer sodat hy kan lekker al die blaasies uitwryf. Ek gaan in hierdie geval nou poog om 'n sirkelvormige bord te maak wat jy kan gebruik as 'n opdienbord. Die Granny B armer seel hom dan heeltemal dat hy hittebestand is en hy kan ook dan nou 'n redelike temperatuur vat as jy hom sou wou gebruik om selfs 'n warm pot op neer te sit. Nou ek smeer dan net waar ek dan nou dink my volgende prentjie moet kom. En ek plak hom dan nou maar dien ooreenkomstig. As jy sien dat hy 'n bietjie, hier's nou 'n haar wat my pla. As dit nou dien ooreenkomstig nou lyk asof hy nou 'n bietjie krummelrig is, dan smeer jy maar weer 'n bietjie van die Granny B se armer bo-oor. Vryf hom lekker uit en al kom dit op die agterkant van jou bord, maak dit nie saak nie, want jy gaan in elk geval 'n laagie moet aansit agterna om hom weer eens te seël. So hierdie is die proses wat ek volg om dit dan nou 'n mooi voorkoms te gee. Jy kan 'n uitleg maak en dit eers uitpak, maar ek weet nou ek wil net in die sirkel pak, so dit maak nie regtig vir my saak waar ek hulle dan nou sit nie. So ek gaan nou net 'n klompie hier vir julle doen en dan gaan ek ook verder gaan om vir julle 'n halfklaar bord te wys wat reeds droog is, want ek doen 'n inskakering wat baie mooi die prente laat ingaan in die agtergrond in. So wanneer jy dan nou die sirkel voltooi het, los jy hom, dit word regtig lekker vinnig droog, afhangende ook van die tydvlak en van die temperatuur wat buite is. So sê nou maar dit is natter, dan gaan dit 'n bietjie langer vat, maar normaalweg 20 minute, dan is dit regtig lekker droog. Ek hou maar 'n nat lappie byderhand om my hande 'n bietjie af te vee en hier en daar kyk ek maar weer as dit lyk asof daar 'n blaasie is en vryf hom maar weer. Pas op net dat as jy gevryf het en hy's droog dat jy liewerster weer 'n bietjie Granny B bo-oor sit, want anderster gaan hy afskeer. Pas op ook dat wanneer jy 'n prent bo-oor plak, dat jy nie hom hier op hierdie een smeer nie, want die oomblik wat jy hom aftrek, gaan van sy vrummeltjies dan afkom en van sy voorkant. So hierdie is nou net 'n bord wat ek vir jou gaan wys. Ek gaan dit in die sirkel plak en wanneer hy dan nou droog is, gaan ons hom dan nou 'n bietjie inskakeer. Ek gaan nou sommer een vat wat ek reeds klaar gemaak het en wat reeds droog is. Hierdie enetjie het ek nou net met huisies ook in die sirkel gemaak. Dan vat ek nou Granny B. In hierdie geval is dit die chocolate cake. En ek vat maar net 'n kwas en ek maak hom glad nie te nat nie. Hy moet maar bietjie drogerig wees. En waar dit die lyntjies dan nou op jou agtergrond is, daar skakeer jy hom 'n bietjie saggies in, maar ook bo oor jou prent, sodat dit lyk asof hy deel van jou agtergrond vorm. Jy kan ook ander kleure gebruik. Ek gebruik nou net hierdie geval die chocolate ene, want ek wil graag 'n oudtydse voorkoms vir hom gee. So met 'n baie droërige kwassie, vryf ek hom nou net in dat hy daar so die skakeringkies maak. Oral waar my prent se lyne is, bietjie bo oor my prent self ook. En ek vryf hom sommer met my vinger verder in. Soos veral hier waar hy miskien by die rand nou nie mooi
geknip is nie. En kyk net wat 'n verskil maak dit, dat het lyk asof dit wegraak en diepte gee. As jy nou kyk na daai deel wat niks skakering het nie, en hierdie deel wat nou reeds geskakeer is. Maar nie is te nat kwaas nie en ook nie te droog nie, so jy moet half die middenweg vind om te sien, jy kan altyd liewerste te min opsit as te veel, want dan gaan jy sukkel om het weer af te kry. Daarom hou ek ook maar die natlappie by my, as ek dalk nou 'n fout sou maak en ek smeer te veel op na my smaak, dan sou ek byvoorbeeld net die lappie vat en dit bietjie afvee. Maar kyk gou na die verskil tussen hier en daar. Dan die volgende een wat ek gaan vat is een wat ek nou al reeds halfpad ingeskakeer het. Hier wil ek graag 'n oudtydse voorkoms hê. So ek gaan hom nou net voltooi. Ek hou van ongewone kombinasies. Ek sal byvoorbeeld nou in hierdie geval, omdat bye aan die uitsterf is, dink ek wil ek nou graag iets doen om dit bewus te maak dat dit iets is wat ons regtig wil bewaar. So ek gaan hierdie enetjie net heeltemal gou-gou voltooi. Jy kan ander kleure soos ek sê ook gebruik om te skakeer. En ek wil graag nou in hierdie geval half 'n antieke ragge vintage voorkoms vir hom gee. So hierdie enetjie is nou hier klaar. Dan kyk ek nou maar as ek sien daar kort nou nog iewerster in hoekies 'n bietjie donker verf, dan sit ek dit in, soos daar veral. Kan ek nou sien waar die lyntjies nog baie wit vertoon. En hier waar die nek is, hier waar ek kan sien dat daar plekkies is wat prente bo oor mekaar gekom het, maak ek dit bietjie donkerder. En nou sal ek byvoorbeeld my stensel gebruik en ek gebruik 'n stenselkwas. In hierdie geval dink ek gaan ek die witter kleur vat. Hierdie is 'n vanilla cream van Granny Bee. En om mooi te stensel, het ons nodig dat ons kwas nooit te nat is nie. So ek sal hom eers 'n bietjie droog maak en ek gaan in hierdie geval gaan ek sommer 'n stensel vat wat 'n bietjie skryfwerk op het. En ek gaan hom net daarmee druk en bietjie rol. Hierdie woorde is nie duidelike woorde nie, maar dit is net vir die halfgedagte dat jy iets wil insit wat lyk soos woorde. En ek gebruik sommer net weer my klein bietjie verf wat nou daar gedab is, want dit is nie nodig om 'n nat kwas te gebruik nie. Jy moet hom eintlik so droog as moontlik kry. En die oomblik wat jy dit dan nou klaar gestensel het, dan besluit jy wat jou volgende stap gaan wees. Dit kan maar bietjie oor die woorde ook gaan. Lig hom maar op effens. Kyk waar wil jy nog bietjie helderder woorde hê? Want hierdie is nou nie supposed to be om 'n perfekte geskrif te wees nie. Jy wil maar net die gedagte hê van woorde. Weereens. Kyk maar waar dit van toepassing is. Hierdie vat nou 'n tydjie. Nou kort 'n stukkie. En ek gaan nou die hele agtergrond gaan ek voltooi met die geskrif. En ek is tevrede met hierdie. Nou wil ek graag net nog een of ander amper wil ek sê highlight op het doen en in hierdie geval voel het vir my gaan ek 'n bietjie van die pinkerige kleur gebruik wat die cherry jam is. En ek gaan net sommer ietsie hier op sit wat nou vir my meer pertinente fokuspunt kan maak. So ek kyk sommer tussen stensels wat ek nou vinnig hier kan raak gryp. Ek
op gewone opdienborde gebruik ek nie die opgehewe paste nie, want dat voel vir my, dit is nou nie reg vir 'n opdienbord nie. Die vintage look voel vir my, ek kan hierdie gebruik. En ek gaan nou sommer net bietjie met die pink hier inspeel. Nogal van die bietjie pink daarin, dalk nog so enetjie. En nou, ek dink nogal ek sal hou van 'n bietjie 'n blommerige voorkoms ook. So ek gaan nog 'n bietjie met die wit speel. Hierdie vat amper die langste. En ons kan miskien nog aan daai kant so 'n bietjie 'n blommetjie herhaal of 'n krulletjie en dan behoort hy reg te wees. Ons sit sommer so 'n stukkie van daai daar. Ek is tevrede met hom so. Wat jy nou doen, nou laat jy hom rustig droog word en jy seël hom weer met 2 lae van die Granny Bee se amer. 1 laag hierdie kant toe, 1 laag daai kant toe. En nou sê. Jy het 'n pragtige opdienbord. As jy lus het, kan jy ook dan nou vir hom 3 houtkrale onder plak in 'n driehoekvorm. Dan is hy bietjie gelig of 3 houtknoppe van 'n deur. En dan lig jy hom so 'n bietjie. Dan is hy ook nogal baie mooi en interessant. Dis vir vandag.